Goeienaand, liewe gemeente, dis weer vir my baie lekker om hierdie aand weer by julle te wees en saam met julle te wees. As ons 'n bietjie nadink oor Pinkster en wat die betekenis en implikasies van ons is. Ons is vanaand by ons 5de tema, naamlik die Gees en sy beloftes vir ons as mense. So ons gaan 'n bietjie vanaand bietjie hoor wat sê God se woord daaroor en hoe ons kan nadink oor dit en ja, ons nadenke is dalk nie altyd so teologies korrek nie, maar laat 'n mens tog iets wonder oor jou eie lewe en jy kan toepas. So terwyl ons so nadink oor die hele preek en die boodskap en alles, kom ons bly net so sit en dan raak ons net stil voor die Here, net waar hy is. Hemelse Vader, dankie dat ons in hierdie aand ons hoofde vir U kan buig en by U kan kom stil word. Dankie dat ons die gevoel kan kry dat U arms om ons sit en ons op die skoot tel, dat ons kan deel word van die hart en van die gedagtes en net vir 'n wyle, Here, dat ons U nabyheid so intens sal beleef, dat U grootsheid en U majesteit en U heiligheid sal deel word van ons as mense. Here, praat met ons in hierdie dag en praat met ons deur hierdie boodskap. Dis ons gebed. Amen. Vanaand gaan ons bietjie weer teruggaan na die tema wat ons nog hele tyd mee gewerk het, naamlik om 'n gesprek te wees oor die Heilige Gees. En hierdie praat oor die Heilige Gees is in hierdie tyd vir ons baie belangrik, want ons het tog in hierdie grendeltyd en hierdie inperkingstyd en lockdown tyd nie regtig iemand om mee te gesels nie, so ons gaan 'n bietjie met onsself gesels. Die teksvers wat ons in hierdie tyd hanteer, is Johannes 14 vers 16 tot 17. Ek sal my Vader vra en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Ons het daar was nou bly in Meyerton, net so die tweede erf van ons af is daar 'n weeshuis met 22 kinders in wat wissel van die ouderdom 2 jaar tot 18 jaar oud. En in hierdie lockdown tyd was hulle ook maar ingeperk gewees in 'n lewe binne hierdie tehuis en hulle moes hulle baie maal self besig hou en die maniere en die kreatiwiteite wat hulle gebruik het om hulle self in die gang te hou was vir ons baie interessant gewees om te kyk, want van ons agterstoep af kon ons so 'n bietjie sien van die lewe in die weeshuis. Maar dit het my ook 'n bietjie gelaat nadink oor die kinders daar en waarmee hulle besig is en wat in hulle hart en hulle gedagtes omgaan wanneer hulle met hulle gewone lewe besig is. En ek het gewonder, hoe beleef hulle hierdie eensaamheid, hierdie afskorting? Hoe beleef hulle 'n lewe wat die geborgenheid van 'n ouerhuis nie vir hulle bied nie? Hoe beleef hulle die toekoms? Hoe dink hulle oor hulle toekoms? Want as jy die dag 18 jaar oud is, dan moet jy daaruit en dan moet jy ingaan in 'n lewe waar daar geen ondersteuningsnetwerk vir jou is nie. Jy moet 'n werk gaan soek en jy moet, as jy 'n werk kry, daar uitkom en jy moet 'n blyplek kry wat goedkoop genoeg is, want jy gaan nie 'n baie duur werk kry nie of 'n hoogs betaalde werk kry nie. So jy moet 'n goedkoop plek. Hoe gaan jy maak as jy naby jou werksplek goeie blyplek kan kry nie? Hierdie onsekerhede, hierdie eensaamheid, hierdie byna hooploosheid wat ook in hulle harte moet loop, het my so 'n bietjie aan die dink gesit oor Jesus se woorde. En hy praat daar in vers 18, hy sê, ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Oor Jesus se hart. En hy sê dit vir sy disippels, en ek wil tog ook sê vir ons wat 'n paar jaar later kom, so 2000 jaar later, hoor ons nog steeds Jesus se hart wat hy ons ken. Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Dis asof hierdie vers iets vir ons sê van Jesus se hart vir ons. Sy hart van dat hy vir ons omgee, dat hy 'n hoop het vir ons, dat hy sien ons eie hooploosheid, dat hy gesien het dat ons by 'n plek sal uitkom in ons lewe waar ons alleen is en hartseer is en eensaam en nie weet wat die dag van môre vir ons gaan inhou nie. Hierdie hoop wil deur Jesus ook vir ons nou kom gee in hierdie Pinkstertyd. Ja, vir jou wat daar sit, wil hy vanmôre kom sê, of vanaand kom sê, en elke dag van jou lewe wil kom sê, ek het hoop vir jou,
sal ek nooit as weeskind toelaat dat daar eensaamheid, hooploosheid, hartseer ooit in jou hart sal kom nie, want ek gaan by jou wees. En nou kom die Here en hy geef ons in sy woord hierdie hoop. En hoor hoe vertel hy vir ons van hierdie hoop. Hy sê, die Gees is geprogrammeer om in 'n baie intieme verhouding met ons as mense te staan. God se Gees is gegee, gestuur, uitgegee as persente, as geskenke, sodat dit my in jou hart kan kom bly, by ons kan woon, onder ons kan kom bly, sodat ons hierdie eensaamheid, hierdie alleenheid, hierdie hartseer, hierdie hooploosheid nie hoef te beleef nie. Dit is verstommend dat God vir my en vir jou sy Gees gee, sodat ons die volheid kan belewe wat in hierdie Gees en opgesluit lê nie. Hy gaan verder, dan sê die woord van die Here ook, God se Gees wil ons elke keer, elke môre, weer en weer kom verseker van sy hoop, wat daar vir ons in opgesluit lê, in hierdie Gees. Al wat ons hoef te doen in 'n tyd soos hierdie en in 'n tyd van ons lewe en waar lewe ons ook al heen gaan stuur en ons pad gaan kom, wat se negatiewe dinge ons ook gaan belewe en die krisis in ons lewens, hoor mooi, keer op keer wil hy vir kom verseker van sy nabyheid, van sy naby jou, van hierdie intieme verhouding, hierdie teen aan jou kom staan, as ware onder jou vel kom inkruip verhouding. Nog ding wat God se woord vir ons wil kom sê, is dit, dat die Gees van God ons ken en weet van ons storie. En omdat dit ons ken en weet daarvan, wil hy ons kom toerus vir die roeping wat ons het hier op aarde. Johannes 14 vers 12 stel so mooi as hy sê, is vir ons wat glo, sal ons dieselfde dinge doen as wat Jesus gedoen het. Wat het hy gedoen? Hy sê die dood het opgewek. Deur die krag van die Gees lewe hy. En het Lazarus en het mense wat dood was, het hy uit die lewe uit opgewek. Dis die krag wat in Jesus opgesluit lê en wat van die talle voorbeelde ons kry in die woord van mense wat hy gesond gemaak het, blindes laat sien, dowes laat hoor. Die evangelie van verlossing vir mense wat vasgebind was deur die mag van sonde en van die bose te bevry. Dis die krag wat dieselfde Gees ons mee kom toerus. Ons ken hom en hy ken ons. En daarom kom hy met die volheid van sy krag, gee dit vir ons. Nog ding wat God se woord vir ons wil sê is, dat die Gees van God se krag tot ons beskikking is, om alles te kan doen, wat Jesus gedoen het toe hy op aarde was. Sy krag is vir jou. Ons hoef nie soos weeskinders agter te sit en weg te kruip onder ons omstandighede nie. Ons hoef nie soos mense wat geen hoop het, hooploos te kyk na 'n dag van môre nie. Al wat ons moet doen is omdat God se krag van sy Gees in ons is, omkyk om ons en te kan sien na 'n wêreld in nood, 'n wêreld wat hooploos is, 'n wêreld wat weeskinders is, wat nodig het dat God se Gees by hom in hulle kom. God se Gees is tot ons beskikking vir dit. Nou kom ons dink so 'n bietjie na wat die betekenis is van hierdie woorde van hoop wat die Here vir ons wil gee is. En dan ons moet miskien begin vir mekaar om te sê, is hierdie goed wat God se woord vir ons gee van in Johannes 14 vers 12 van dit wat ons kan doen, is nutteloos as ons nie seker is van 'n verhouding met hierdie Jesus nie. As ons nie seker is van 'n geloof in hierdie Jesus nie. As ons nie seker is, ons het die draai gemaak om Jesus te volg in sy volheid, agter hom aan te loop en in sy voetspore te volg en te hoor, gehoorsaam te wees aan sy woord en aan sy wil. As ons in bekering vir hom staan, dan het ons die volheid van sy Gees in ons. En weet jy, as die Gees ons volmaak, wys dit. Dit wys in ons optrede. Dit wys in die manier hoe ons loop. Dit wys in die manier hoe ons liggaam draai en beweeg. Dit wys in die manier hoe ons lippe beweeg. Dit wys in die manier hoe ons dink, met mense kommunikeer, die wêreld daar buite sien iets anderste, want die Gees van God
wys in ons. Die heiligheid wat in die Gees is, vloei soos 'n stroom deur ons. Die lewe wat die Heilige Gees bring, vloei soos stromende lewende water uit ons uit. Dit wys. Maar dan moet ons ook vir mekaar sê, vanmôre, al die goed wat ons tot sover gesê het, die afgelope paar aande, daar's 'n waarskuwing wat ons ook moet hoor. En hierdie waarskuwing is dood eenvoudig. As ons nie gaan toelaat dat die Heilige Gees ons gaan volmaak met sy volheid nie, as ons nie die bekering gaan vasvat nie, en as ons nie gaan wys dat die Gees in ons is nie, dan gaan God se Gees hom van ons onttrek. Die waarborg van God se Gees kan opgehef word deur die Gees self. En dan leef ons in 'n lewe waar die wêreld kan dink ons is een van hulle en ons is nie anders nie. Ek wil afsluit vanaand. En ek wil hê jy moet hoor hierdie gebed van die psalmis in Psalm 51 van vers 11b tot vers 14. En maak vanaand hierdie gebed en elke dag van jou lewe. As hy sê, vat alles weg uit my lewe wat nie reg is in u oë nie. Maak my opreg, God. Maak my van kop tot tone nuut, sodat ek kan vas staan. Moet my nie van u af wegstoot nie, laat u goddelike krag ook nie van my af weggaan nie. U krag sorg dat ek doen wat u vra. Laat ek weer bly wees, want u alleen kan die lewe weer vir my nuut maak. Bid dit. Ons gaan nou 'n bietjie stil raak met die lied van Rian en hoe jy dit ook in ons lewe gaan uitrol en gaan speel. En kom ons maak die woorde van hierdie lied ook ons eie, terwyl ons so stil raak met die woorde daarvan en die melodie. Hemelvader, kyk na my. Kyk, ek sit hier by u voete. Ek wil so graag vanaand net alleen by u wees. Maar elke keer as ek stil word en opkyk in u oë, sien ek myself deur die spieël van u Gees. So Vader, vul my met die krag en die genade, want Heer, ek sien 'n dof, verwronge beeld, maar help my in genade om weer skoon en heel te word. Here, help my asseblief om meer soos Jesus te lyk, dat die hele wêreld met u beeld my sal sien. Here, baie dankie dat ons net kan stil word voor u. Dat ons tot u as Vader, Seun en Heilige Gees kan bid. Dankie Here dat ons gevul kan wees met hierdie Gees in sy volheid en dat hierdie Gees in ons en deur ons kan beweeg en kan vloei en verander. Dankie Here dat u dit hier binnekant ons kom nuut maak keer op keer. En dankie Here vir die hoop wat u vir ons gee. Dat u by ons altyd is deur die Gees. Ja, u sal ons nooit as weeskinders agterlaat nie. Amen.